Jy is geskakel op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 en dan kanaal 144 op Kyknet. Dis min dat mens in die ateljee sit met drie voorblad gesigte. Ek weet, dit klink verward. Jolani het dadelik so gegaan, ek gaan allemaal bekendstel nou. Ek gaan dit sin maak, saam met ons in die ateljee, Michelle van Breda, redakteur van Sari. Hallo Jornay. Baie welkom weer. Ja, baie dankie, is lekker om weer hier te wees. En die moeite, want jy het gestrand een groot funksie gehad, ja. En jy is vroeg op om hier te wees. Ja, was baie lekker. Mm. En is een bykie van, ek dink vir hierdie twee is een bykie van een sprookie vir oggend, hulle het wakker geword en besef, hulle is op die voorblad van Sari. Van Sari, dit is ongelooflik. En dit is waar ons gesels, is die competitie wat jy elke jaar het. En dit is dubbel wenners. Jolani, baie welkom by ons. Baie dankie. Ons gaan nou meer van jou uitvind en dan ook Nadia. Baie geluk en baie welkom. Baie dankie. En jylle deel nou hier, ek sal net wys, ons kan het eerste wys so vroeg in die oggend, kyk nou net hier. Ja. Ek koop sommer twee, ja. As percent ja, en alles. Ja. En dit lyk prachtig, dit lyk regtig ongelooflik. En dan, jylle is seker gewonnen ook om sê ek drie. Want, is Michelle op een voorblad. Ja, so ek het ook my oomblik in die son gehad. En jy gaan maar vir my moet teken. Nee? Ek kan nie groe, jy het hom uitgegrawe. Ek het hom gaan uitgrawe. Het jy hom alle jare gehou? Alle jare gehou. Dis een lang story. Sorry, ons gaan nie maar uitbreng nie. Los het net al. Kom ons begin net weer, net vir mense achtergrond, waar die konse begin en hoe lang doen jy het al? Is al meer as... Ja, want ons het in 2011 begin. Ja. En het was letterlijk nadat ek Sao Paulo besoek het, een mediamaatskapie daar. Mm. En een tydskrif besoek het in die ochend toe ek daar sit, toe stap 10 baie mooie vrouwe. En toe vraag ek, waar oor gaan dit? Toe sê hulle, dit is hulle voorbladgesig wedstrijd vir lesers. En toe onthou ek, Sari het jare terug, het ons iets soortgelijk gehad, maar het was een bykie meer op modelle geskoei. Mm. En toe terugkom uit Brazil, toe besluit ek, ons begin onmiddellik die wedstrijd. Mm. So ons gee een van ons 12 voorblaaie elke jaar vir een van ons lesers. Mm. En ons glo, dit kom hulle toe, want Sari is die leser. Mm. Dit is haar tydskrift, dit is haar wêreld, en dat sy dan die kans kry om ook op die voorblad te wees, is net reg. Mm, dit is soos ons vorige onderhoud, demokrasie, dit is die mense. Dit is die mense, ja. Dit is die leester. Ja. Hoeveel inskrywings het julle hierdie jaar gehad? Omtrent 6,000-7,000. Jo! Ja, ons het al opgegaan na 12,000 toe, maar ons het in een stadium het ons besluit, ons gaan nie meer vir matriek, of jy moet matriek en daarna hee. Jy moet 18, jy moet matriek klaargeskryf het, en ek dink dit het die inskrywings een bykie ingekort, waarover ons baie bly is, want as een mens dier 7,000 inskrywings moet gaan, dit is baie. Nee, dit is ongelooflik. En ons gaan dier elke liewe inskrywing. Die ander vraag is, gaan Gareth Cliff ooit kan wen? Nee, maar jy sal miskien. Ek dink ek sal moet inskryf. Ek en Nathaniel gaan so deel. Ja, ons het iets vir kaalkoppe by Sari. Ja, dat is een ding vir kaalkoppe. Ja, definitief. Ons gaan nou verder gesels en dan gaan ons uitkom by Jolani en Nadia, anders gaan dit lyk of jylle net hier sit vir die lekkerte. En ek het nog baie vraag vir hulle. Maar nou van mooie dames in die atleena, mooie dame in die kombuis. Giselle Hofman is vandag in ons kombuis. En vir jou as luisteraar, hier is Selena Gomez en Von Gartner. Jy is ingeskakel op die Groot Ontbyt. Ons gesels verder en dit is nou met die redakteur van Sari, Michelle van Breda. En dan het wenners, twee wenners, Jolani, al die pad van Seer is af en hier sy op die cover. En dan ook Nadia, hier van die plaas af. Ek wil sê Standerton, wat is ek verkeerd? Platrand. Maar wat is die naaste dorp? Standerton. Standerton, gelukkig onthou ek reg. Ek het so vinnig, nou ons het nog voor ochend eerst nog die e-post gekryf van die wenners en so baie vinnig voorbereid het. So kom ons begin by die Kaap. Hoe maak mens kos sonder water? Dit is die groen. Dan moet ons, ja, ek gaan een bykie moeilik wees. Het gaan moeilik wees. Maar Jolani, jou achtergrond, jy is een chef, jy het ook soos hulle sê, die opskietbakkerije. En dit is, wacht, as ek dit kan onthou. Nee, iets van deeg en kool en dreeg. Kool en deeg, ja. So, en hoe het jy besluit om in te skryf? Ek het die advertentie gesien op die TV, paar keer gesien, en toe besluit ek net, weet jy, dit amper was, dit was vir my soos een teken, kom ek skryf in, en toe besluit ek net, my foto's geneem en ingeskryf. En hoe was het toe hulle jou die eerste keer bel en sê, hoe die begin en nader beweeg as een finalist? Ek het gesê, ek moet so hard focus op die pad, ek moet eindelijk nie sê, ek het gerei en my foon geantwoord nie. Maar ja, ek was uit die veld uitgeslaan. Ek kon dit nie glo nie. Baie van ons het gedink nie, jy weet, is miskien iemand wat nou vir iemand anders wat vir jou bel nie, regtig Sari nie. Maar hulle het vir ons verseker nie, dit is Sari wat vir jou bel en is wel in die top 10. So as ek nou vir jou vraag, Nadia, moet jy net sê neep?
En ek dink neep is Russies. Maar jy is besig. Is neet. Neet. Ja. Nou by vind jy. Dis my Russies. Amper daar. Alle oorwen. Ja, Jorgie, jy kan my Jorgie noem. Jy is van die plaas, nê? En maar dis nie, jy is net 'n boervrou wat net 'n paar hoendertjies het, nie? Terwyl jy boord is nie. Jy doen geweldig baie goed. Hoekom het jy ingeskryf? Ek het nie ingeskryf nie, my sussie en haar vriendin het my ingeskryf. Okay. Ja. So is 'n verrassing vir jou. Was jy fiets verrassing? In die begin so bietjie. Aanvanklik so bietjie ja. maar en dan wat doen jy als, want dit is baie interessant, jy leer nou Russies. Ja. En dan wat doen jy nog? Want ek is 'n voltydse mamma. Ek het 3 kinders. John is 7, my eerste seentjie of my eerste kind en Isabella is 5 en Sylvia is 2. Sy't nou onlangs verjaar. Sjoe. En die familie is ek nou geweldig trots. Hulle is ja. Hulle is skrikkelik. Nou, Michelle net vinnig ook weer. Ons het gesê net hierdie jaar 6000, 7000 inskrywings. Ja. Hoeveel oor die van die begin het? Wel, 50000 vroue het al ingeskryf vir hierdie wedstryd oor die laaste 7 jaar. Ek wil dit is verstommend. Ja. By Sari vergelyk ons dit altyd met 'n rugby paviljoen. Ja, dis baie meer as wat Loftus gekombineer die laaste 2 jaar ingehaal het. En dis letterlik hierdie jaar was die jongste inskrywing 19. Ja. En die oudste 75. En die vroue lyk ongelooflik goed. Suid-Afrikaanse vroue lyk goed. Hulle is goed versorg. So dit is regtig 'n baie lekker wedstryd om by betrokke te wees. Ja, kyk jy Nadia het nou die standaard gestel vir al die plaasstannies. Ja. Nou hoe wonderlik is dit nou nie? Nee, verseker, na hierdie program onmiddellik, nê, in die tyds af in die plaaspad. Ja, en jy loop nie vir die chefs. Jy hoef nie noodwendig oor gewig te wees. Ja, jy kan goed lyk. Ja. So nou, net om ons 'n bietjie agtergrond, dis ook die eerste keer dat jy 'n televisieprogram gemaak het van die hele en dis ja, my lekker. Ja, dis nou in ons 7de jaar, so dit was 'n groot sprong vir ons. Ek was aanvanklik 'n bietjie huiwerig want ek was bang dit keer dalk dat vroue inskryf as hulle weet hulle moet nou ook televisie doen. Maar my span was baie daarvoor. En uiteindelik het ons besluit ons gaan dit doen en dit is absoluut omarm deur die 10 finaliste. Want dit sit baie ekstra druk op hulle. Ek wil vir die eerstens moet hulle voor die kamera, voor die stilskamera kan werk, wat 'n nuwigheid vir die meeste van hulle is en dan staan nou boop, dit is nou die televisiekamera. So ek dink hulle is maar 'n bietjie deur hel en terug, nê? Wat was dit? Was nie maklik. Dit was nie maklik nie. Kom ons begin hier met Jolani. Wat was vir jou die moeilikste van tot waar jy nou gekom het as wenner? Ek dink om Dit wat ek sê, altyd dan voel ek so, ag nee, ek moes dalk dit gesê het of ek moes eerder dit gesê het. So jy kan nie regtig jouself altyd so goed voorberei nie, want jy moet net praat oor jouself. Maar dit het soms gevoel dat dit moeilik is om oor jouself te praat. Maar ja, ek dink die kamera was so klein bietjie intimiderend in die begin. Ek kan onthou ek het so hoofpyn gehad na my heel eerste onderhoud. Ek dink ek het asem gehaal. Ek dink my brein het suurstof gekry nie. Maar ja, dit was dink ek die grootste uitdaging gewees is daai kamera. En vir jou, Nora? Ek dink dieselfde, daai kamera was erg. Baie erg. Dit is heeltemal buite jou gemaksone heeltemal. Want ek wil dit lyk as jy sorry lees modelle, jy weet as jy moet pause en wat ook al, maar is dit veel aangenaam geweest? Het jy gevoel jy het jouself so bietjie gedruk, bietjie gestretch? Ja, ek dink definitief. Ek het gister ook by die gala aand het een vrou vir my gesê, "Luister, ek gaan nou vir jou wys hoe jy nou moet pose." So sy het hom gewys arm in die heup en hoe ek nou my been moet sit so. Ja, weet jy, Jonay, ek dink dis wat vir my interessant is, toe ons die wedstryd begin het, was dit vir ons letterlik om 'n leser 'n kans op 'n voorblad te gee. Dit is die groot prys. Hier is Sari voorblad, Oktober voorblad, en jy weet geen geld kan dit koop. Ja, nee. Jy kan nie 'n voorblad koop nie. Daar is net soveel. En die mag van 'n voorblad is net ongelooflik. Maar ek het nooit besef wat 'n impak dit regtig op hierdie vrouens se lewe kan hê nie. En dis daardie stories wat nou oor die jare uitgekom het wat dit eintlik vir ons baie meer waardevol maak. Jy weet, vroue het hulle loopbane verander. Of weggestap en voel ek het net meer selfvertroue. Ek glo meer in myself. Ek voel ek is nou meer gefokus. Ek kan nou 'n rigting in beweeg. So en dit is die lekker deel vir ons dat ons voel dat ons maak eintlik 'n impak op hulle lewens. Ja, verseker. En hoe werk dit nou sê maar vervolgende? Wanneer begin julle weer? So, teen my maand se kant? Teen my maand se kant. Dan skop ons af op ons website op sari.com en dan vra ons vir inskrywings en dan begin daai inskrywings instroom. En natuurlik Pretoria is altyd voor. Hulle is eerste. Die meeste inskrywings kom van Pretoria, met Kaapstad tweede. En Kaapstad tweede kan jy. Ja. Nee, waar's Windhoek?
Dus uit ja, Windhoek, Windhoek was een van ons finalisten, was uit Windhoek. Je ziet zo Windhoek, mensen, dan, maar waar is die Bloemfontein dames? Ja, Bloemfontein, ons het al baie, baie mooi finalist uit Bloemfontein gehad. En dan van Komatipoort, Jeffrey's Bay. Ek wil daar Standerton, Ceres, ek wil elke liewe dorpie in hierdie land. Is verteenwoordig eigenlijk. Wie was die beste nog ooit vir Sari voorblad? Ek weet het misschien binnen... Inlichting, weet jy of jy het mag sê nie. Wat is die gewildste, wat die meeste verkoop as gevolg van een voorblad gehad het? Nee, dit... Ek kan nou denk, iemand soos, as ek aan een markt sê, dan koop ek hom altyd maar weer. Al voel het ek ken uit die kop uit. Weet jy, ek gaan dit nie na... Ons eerste wenner, Alri Velleman van PE, ek denk dit was... Sy is verstommend mooi. En ek denk dat dit mense sy aandag regtig gegryp, dat hier... onbekende, een sari leser op die voorblad is. So daardie voorblad het goed gedoen, maar ek dink oor die jare wat ons verstom het en oorblij is, want kyk, dit is altyd een risiko, berekende risiko om een onbekende gesig op die voorblad te vat. So ons is bewust daarvan. Maar die wedstrijd het so ontwikkel, dat hierdie voorblaai verkoop nou net so goed soos Dis ongelooflik. Soos ons bekend is. Dis een nieuwe brand. Dit is een nieuwe brand, ja. Hoor jy, Michelle, fenomenaal. Met jou visie en met wat jy nog alle jare doen. Sorry, baie geluk weer eens jylle twee. So, want ek koop hierin, dis Nadia, een boervrou in Afrikaans wat ook in Russisch praat. Daar is een droom. Daar is een droom. Vooral as jy fight, vloek my in Russisch. In South Africa. En dan iemand wat vir jou kan braai en die broodjie maak. Ek wil, wat wil jy meer hee? So, baie geluk. Ek hou som hierdie twee nie, ek sal het gaan koop. Nee, asjeblief, hou dit vir jou. En dan weer eens, baie dankie, Michelle, dat hierdie ene vir my gaan teken. Koop hom ook. 2001. Gaan koop hom ook. Op die swart mark. Dankie, Jornay. Baie dankie. Was heerlik.